spreek dan wij kan jy as geluid as. Goeiemorgen. So ek gaan vir ons lees uit Hebreërs 11 vanaf vers 1. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien. Dan lees ons ook in Filippense 4 vanaf vers 6 en 7. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Ek moet die brille afhaal, ek kan glad nie dan sien wil dit. So wat my vanoggend ook getref het is toe ons nog so in aanbidding was, is dat die Here wil hê ons moet in geloof staan ten opsigte van ons finansies. Nou weet julle wat, vanoggend toe besef ek, toe ek nou hierdie houertjie sien hierso, toe lê die Heilige Gees op my hart dat ek moet geld uithaal, ek moet in 'n koevert sit en ek moet dit vir Johan gee dat hy leer waaroor gaan dit. Want het help nie net ons stap in geloof nie, ons moet vir ons kinders ook leer wat het is om in geloof te staan. Want weet julle wat ons vergeet is, ja, stres is van die duiwel, ons weet het, en spanning is ook van die duiwel, maar ons kinders gaan ook deur hierdie temptasies in hulle skoolloopbaan, en elke dag wat hulle doen en late is. En hulle raak ook maar bietjie nervous wanneer dit kom by eksamens en wanneer hulle moet toetse skryf. So ons moet hulle ook leer om in geloof te stap en te sê, Here, dit sal goed gaan, want ek het my deel bygedra, so Here, ek weet jy gaan na dit kyk. En dit is daai klein beginsel wat ek besef, maar ons moet dit van ons af na ons kinders moet gaan en hulle moet ook rekenskap gee vir dit. Al is hulle jong, al is hulle klein, maar hulle weet waaroor gaan die beginsels. Ekskuus julle, kom ons maak nie goed is. Liewe Here, baie dankie dat ons as familie en vriende so saam kan wees in mekaar op leer. Here, dankie vir 'n lieflike dag wat U ons mee bless. Here, ons weet dat al lyk dit partykeer soos donder weer wat in ons lewens is, dat daar altyd 'n uitkoms sal wees. Ons moet net opkyk. Ons moet die son sien skyn. Dankie Here dat al is dit hoe in 'n doodskadu wat ons bevind, dat ons altyd net kan opkyk en na U kan roep, Here. Dankie Here dat U ons finansies so mildelik seën. Dankie Here dat ons lewe kan uitspreek oor elke sent wat in ons beheer is. Dankie Vader vir die finansies wat U ons toevertrou en dat ons dit met 'n gretige en ywer hart hier na die kerk toe kan bring vir U werk. Ons loof en prys U naam. Dankie Vader. Amen. Dankie, die opgawes kan opgeneem word, baie dankie. Daar is sonderskool, die kinders kan deur gaan, daar sê juffrou daar
wat Pieter nou gesê het, hoe jou kinders moet leer aangaande geld en geld vir die Here. Dankie Marijke, dat jy gehoor het en gesien het wat jou ouers doen. Het is so belangrik julle dat ons kinders moet leer om eers hulle tiendes te gee, sodra hulle geld verdien, en dan ook om te saai waar jy kan. Dit kom terug na jou. Ek praat vandag met julle oor haal God uit die boks uit. Haal God uit die boks uit en kom vry. Ons skriflesing is Hebreërs 4 vers 14 tot 16. Ons lees tot sover. Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het, wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie. Met ander woorde, die feit dat Jesus mens geword het gemaak dat Jesus ons as mens verstaan. So, dit is eintlik vir ons as gelowiges wonderlik om te verstaan dat Jesus was mens, sodat hy die mens se siege kan verstaan. Maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Hou hom net weer vir my daar. Ek wil hier, al vergeet julle alles wat ek vandag preek, vat net hierdie vers en maak hierdie vers deel van jou vir jou lewe vorentoe. Laat ons met vrymoedigheid, so die Here sê nie, jy moet 'n pragtige gelowige wees, jy moet 'n goeie Christen wees, jy moet toegewyd wees, jy moet dit, jy moet dat. Hy sê, laat ons met vrymoedigheid waarheen gaan? Na die troon van genade, want God is 'n God van genade. So die Here sê, kom ipso facto na my troon toe, sodat daar barmhartigheid kan verkry en genade vind. So die Here sê, sy hart is sag en goed, so hy gaan barmhartig wees, en al het ons verkeerd gemaak, gaan hy vir ons genade betoon, om op die regte tyd gehelp te word. Nou, daai regte tyd is eintlik waar die probleem lê, want partykeer is God se regte tyd nie ons regte tyd nie, maar die wonderlike is om te weet, dat God op die regte tyd tog genade sal betoon en in jou behoeftes sal voorsien. Ek het na lockdown weer begin werk. Ek het die oom met R2 COVID gehad en ons bly in 'n aftreeoord, so die hekke is gesluit en niemand kon daar inkom nie, ons kon nie ons kinders sien nie, ons kon nie familie sien nie, ons was gelockdown. En toe, dit nou genadiglik weer oopgaan en die lewe nou normaal teruggaan en ek berading doen met gemeentelede en met mense van buite. Toe het ek baie dinge agtergekom, wat ek in hierdie 6 maande van lockdown, wat ons plek nou toegesluit was, wat ek half in my hart nie regtig besef het, dat mens vergeet half, dat die lewe daar buite 'n wrede lewe is. En ek kom agter, met die mense wat ek berading gedoen het, dat ek gesien het, dat die mense 'n probleem het, met hulle eie persoonlike stiltetyd. En ek kom agter dat die mense, en dit is nou goeie, pragtige gelowiges, dat hulle leef in 'n sekere formaat. Hulle lees die Bybel volgens 'n vaste patroon. Nou die vaste patroon varieer van persoon tot persoon. Party lees elke dag 1 hoofstuk uit die Bybel. As dit 'n kort hoofstuk is, dan lees hulle die kort hoofstuk. Want hulle het nou besluit, hulle lees 1 hoofstuk. As dit 'n lang hoofstuk is, dan hou hulle halfpad op of hulle lees die lang hoofstuk. Sommige van hulle lees 'n paar versies elke dag. Ander maak die Bybel oop en dan lees hulle daar waar hulle oopgemaak het en dan glo hulle dit wat die Here vandag wil hê hulle moet lees en hulle lees daardie gedeeltes. Hulle bid
dieselfde gebed. En as daar een iets is wat ek agterkom, is dat ons as gelowiges vasval in 'n stereotypiese gebedslewe. Ons bid dit en dit en dit en dit en ons val vas daarin. Hoekom doen ons dit? Want dit is die manier wat ons groot geword het, dit is ons opvoeding, dit is ons agtergrond, dit is ons behoefte vir daardie oomblik. En ek kan luister as iemand bid en ek kan vir jou amper vertel waar hulle vandaan kom. Want ons val vas in 'n sekere patroon en ons laat nie ruimte vir God om in te gryp in ons gebedstyd nie. Dan 'n ander baie negatiewe ding. Ons leef in 'n besige wêreld. So ons is so besig dat ons nie genoeg ruimte laat vir stilte hou nie. Ons is nie bereid om vroeg op te staan nie. Ons is nie bereid om vanaand bietjie later een kant te gaan. Ons is so gejaag en hierdie gejaagdheid maak dat ons nie stil word voor die Here nie. Ons val vas wat ons in vandag se tyd kan noem 'n vorm godsdiens. Ons is besig met 'n vorm godsdiens. Ons bid so, ons lees so, ons stilte tyd bestaan uit dit en dit is hoe ons stilte tyd bestaan. Ons is besig met 'n vorm godsdiens en die ironie van alles is, daar's geen groei nie. Ek kan partykeer as ek met mense oor jare werk, dan word ek hartseer want ek sien geen groei in hulle lewe nie. Dit wat 4 jaar terug gebeur nou nog in hulle lewe. Hulle operate nog presies waar hulle 4 jaar terug was. So God wil hê dat ons sal groei, dat ons dit wat ons in die woord gelees het, sal vat en sal sê, Here, ek vertrou U onvoorwaardelik dat ek in vernuwing sal instap met U. Die Here wil hê ons moet stil word voor Hom. Nou daar's verskeie maniere van stil. Nou om stil te word voor die Here, dit is om net in sy teenwoordigheid in te beweeg. Jy kan dit doen deur musiek aan te sit, geestelike musiek. Net vir 'n paar oomblikke om net stil te word voor die Here. Nou vir my is dit amper ek wil net stil word. So ek sit nie musiek aan nie, ek begin sommer sing. En ek sing graag daai haleluja liedjie, maar ek sing hom nou vir ons. Haleluja, haleluja, haleluja. As jy hom so sing, dan raak die Gees jou aan. Dan kom lê hy in jou, dan kom vergestaat hy hom in jou. En dan voel jy, halleluja, halleluja. Die Here is hier teenwoordig. So ek sing dit, ek kan nie eers mooi sing nie, maar ek sing dit en ek voel die teenwoordigheid van die Here. Of ek bid in taal, of ek sing in taal. Ek vertrou die Here, ek begin net sommer sing in taal. Wat ook al vir jou die gemaklikste is, word stil voor die Here. Word niet stil, want wanneer jy stil word, kan jy God se stem hoor. Want jy sien, as jy besig is met 'n geuite gebed, want 'n geuite gebed bestaan net uit Here dit, Here dit, Here dit, Here dit, Here dit. Wanneer jy stil word, dan gee jy God kans om met jou te praat. Hoekom is dit nodig dat ons tyd moet maak om dat God met ons praat? Want die Here het op sy hart om vir jou geloof in jou te sit. Die Here het in sy hart om jou te versterk. Die Here het in sy hart om vir jou 'n visie te wys van 'n nuwe toekoms. Die Here wil vir jou blydskap gee. Die Here wil so baie vir jou doen, maar jy beperk hom, want jy bid net nie maar myself so goeders. So die Here is so beperk, hy kan niks vir jou doen nie, want jy beperk hom in jou stilte tyd. Binne in elke mens lê 'n gees van stilte. Ons is so gemaak dat mens kan besig wees die hele dag, maar daar kom 'n tyd wat jy regtig net wil stilte hê. Ek onthou, ek het 3 seuns groot gemaak. En my ma het in 'n aftreeoord gebly en as sy by ons kuier en hierdie woelige kinders is om haar, dan sê sy naderhand my kop, my kop, my kop. Want hierdie gewemel van die lawaai. En dis presies wat gebeur. Die dag slip ons in, die dag hou ons besig. En dis nodig dat ons in daardie stilte in beweeg
wat God wil hê ons moet inbeweeg. Nou kom Paulus en hy sê, God gee ons 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. So dit beteken, te midde wat met jou gebeur, te midde wat jou omstandighede is, lê daar in God se stilte 'n vrede wat in jou hart kom lê, wat alle verstand te bowe gaan. Jy kan dit nie verstaan nie, maar dit is 'n vrede wat in jou hart kom lê. Ons elkeen weet, wanneer ons in daardie vrede inbeweeg, dan kom net 'n totale vrede in jou gemoed. Maar hierdie vrede behels 'n prys om hierdie vrede te kan beleef. Dis jou keuse. As jy gaan vinnig bid, vinnig die versoeke by die Here bring, gaan jy nooit hierdie vrede beleef nie. Dis jou keuse of jy God gaan toelaat om daai vrede in jou hart te kom plant. Wat vandag vir jou vra, het jy al daardie vrede beleef? Ken jy daardie vrede? Jy is stil geword voor die Here en net in sy vrede inbeweeg. Om God se vrede te ervaar, beteken nie dat dit ons probleme oplos nie. Dit het niks met ons probleme te doen nie. Dit het met 'n vrede, 'n peace wat in jou hart kom lê te doen. Dis 'n vrede te midde van. Al is dit onstuimig buite, is daar 'n vrede in jou gemoed, wat jy weet wie jy in God is. Dis 'n vrede in God se teenwoordigheid. Wat is die taak van die Heilige Gees? Ons bid om die Heilige Gees. Ons bid dat die Here, want die vrede kom saam met die Heilige Gees. Wat doen dit? Hy gee vir ons krag. Die Heilige Gees versterk ons. Die Heilige Gees bemoedig ons. Die Heilige Gees raak ons aan. Die Heilige Gees kom en hy omvou ons met Jesus se liefde. Nou toe ons sing, toe was daar een lied, toe raak ek afbewoe, want toe voel ek net, hoe omvou die Heilige Gees my met sy liefde. Dit is wat die Heilige Gees wil doen. Hy wil jou net 'n stukkie bewus maak van sy liefde. Presies wat ek nou nog gesien het my seun met sy kind doen, toe hy hom vat en net so omarm. Presies wat die Heilige Gees doen. Hy kom en hy omarm jou net met sy liefde. Hoe kom ek by hierdie punt? Hoe kom ek by die punt wat ek leer wat die Heilige Gees doen, dat ek in God se stilte inbeweeg? Ek wil vir jou sê, maak klaar met jou verlede. Maak klaar met angstigheid. Maak klaar met klein geloof. Maak klaar met bekommernis. Maak klaar om te min tyd aan jou stilte tyd af te staan. Leer om te luister na God se stem. Maak met hierdie goed klaar, want dan sal jy daardie vrede, daardie teenwoordigheid van God beleef. Soms wil die Here hê, ons moet nie net in ons stilte en in ons kamer wees nie. Soms kom die Here en hy ontmoet ons op 'n unieke manier. Ons was nou by die Weskus en ons was bevoorreg, die woonstel waar ons gebly was op pilare. So die see het onder ons fondasie geklots. So as ons slaap, dan hoor ek hoe slaan die branders die hele tyd onder ons woonstel. So op teen hierdie pilare en teen hierdie rotse. So die hele tyd hoor ons dit. En so as ek die golwe hoor en die see hoor, sê ek, Here, hoe groot is U? Die natuur praat met ons. Party mense is bosveldmense wat lief is om bosveld toe te gaan. Soms is dit nodig dat jy net uitkom en gaan stil sit in die bosveld. Of kyk na die sonsopkoms, of kyk na die sonsondergang. Nou die aand het ek uitgeloop en ek het opgekyk na die hemelruim. Want weet jy, ons leef so, ons kyk nie na die sterre nie. Ons sien nie die aand buite nie. En ek kyk op en ek dink, Here, hoe groot is U uitspansel? God wil ons in die stilte van 'n oomblik ontmoet en ons gees aanraak. Die Here kom en hy sê in sy woord, kom na my toe almal
wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Gaan dit weer herhaal. Kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Wat is die oplossing vir jou probleem as jy vermoeid en belas is? Die oplossing is, kom in die rus van die Here in. Nou, hoe doen ek dit? Hoe kom ek in die rus van die Here in? Vader, ek kies vandag om myself by u voete te laat. Ander woorde, ek vat my probleem, ek kom in die rus van die Here in om dit te doen, gee ek my probleem vir die Here. Ek kies vandag om myself by u voete te laat. Ek wil vandag in u rus instaan. Ek gaan nie twyfel toelaat nie. Ek spreek lewe in my situasie. Nou, waar is die probleem nou? By jou of by die Here? By die Here. En dis wat ons nie kan verstaan nie. Ons loop elke dag, ons kry soveel mense met soveel angs en soveel spanning, want hulle neem elke dag die pakkie weer. Die Here sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. En wat doen hy? Hy gee vir ons rus. So waar is die pakkie nou? Die pakkie is by die Here, by die voete van die Here. En ek is vry daarvan. Ons kom in Johannes 4 by die Samaritaanse vrou. En Jesus kom en hy vertel vir haar alles wat hy van haar weet. Hy lê haar lewe vir haar uit. En sy besef, hierdie Jesus weet alles van haar. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus weet ook alles van jou. Hy ken jou ingang, hy ken jou uitgang. Hy ken jou sit, hy ken jou staan. Daar's niks verborge vir die Here nie. Hy weet alles rondom jou. Net soos hy dit van die Samaritaanse vrou gevra. En sy vra vir Jesus, waar kan ek God aanbid? Maar sy besef skielik, hier het sy met 'n goedheid te doen en sy wil hom aanbid. En Jesus antwoord daar, hoor wat sê hy vir haar. Johannes 4 vers 23. Daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidder die Vader in gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader soek mense wat hom so sal aanbid. Met ander woorde, hoe moet ons God aanbid? In gees en in waarheid. Die Here sê nie in soemar nie, die Here sê nie in blyk nie, die Here sê nie hou aan en hou aan nie, die Here sê in gees en in waarheid. So in gees is 'n koneksie tussen my en God, en in waarheid, in die waarheid wat die woord van God sê. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou rus gee. So dis 'n waarheid wat God vir jou gee. So al wat die Here vra, kom na hom toe en openbaar die waarheid dat jy alles by sy voete los. Wat behels gees en waarheid? Dit behels, kom in opregtheid na die Here toe. Wees eerlik met die Here. As jy foute gemaak het, erken dit. Wees eerlik, erken wat jy voor jou siel weet, jy moet erken. Die Here het hierdie Samaritaanse vrou ipso facto vergewe. En sy het daai vergifnis so intens beleef, dat sy alles gelos het en dadelik na die dorp toe gegaan het en die mense gegaan sê, die Messias is hier, kom, die Messias is hier, want sy is vry, sy het vrygekom. Wat behels gees en waarheid? Kom in opregtheid. Dan wil ek sê, leer ken die Heilige Gees. As jy nog nie die Heilige Gees ken nie, dan wil ek jou vandag uitnooi. Kom na my toe, kom na pastoor Karel toe, dat ons jou voorstel aan die Heilige Gees. Dat ons jou voorstel aan die werking van die Heilige Gees. Dat ons jou voorstel aan die krag van die Heilige Gees. Dat jy die omvang van die Heilige Gees leer ken. Dat jy die vreugde wat daar in die Heilige Gees lê, leer ken. God wil jou leer ken in jou binnekamer. God wil jou nie leer ken op pad in jou motor, op pad werk toe nie. God wil jou nie daar leer ken. Hy wil jou leer ken in jou binnekamer. Want so baie mense sê vir my, hulle bid op pad werk toe, en hulle kan.
Jy kan nie God ontmoet op daardie manier. Jy kan nie in 'n verhouding met die Here stap op daardie manier. Ja, jy kan kom en sê, Here, dit val my nou by van dit en dit en dit. Maar om in 'n ware verhouding met die Here te stap, kan jy en die Here mekaar nie ontmoet as jy in jou kar dink, dit is genoegsaam om by die Here uit te kom. Daar is 10 kwaliteit metodes om waaragtig in 'n stand met die Here te kom. Dit is om tyd in te ruim vir die Here, om te besluit, en dit verg dissipline, om te besluit, Here, ek gaan begin met Bybelstudie, begin met Genesis, of begin met Matteus, of vat Hebreërs, begin by 'n sekere boek en lees daai boek klaar, want die een ding volg op die ander. So, ruim tyd in vir die Here. Maak seker dat jy eenkant gaan. Ek onthou, jare terug het ons 'n gastekamer gehad, en dan, ek het voldag gewerk, en dan het ek in die aande 'n gastekamer toe gegaan, sodat ek alleen kon wees met die Here. Iewers moet jy vir jou plek inruim, wat jy tyd maak, of wanneer almal slaap in die oggend, dan staan jy op, en jy maak tyd met die Here, of as almal in die aand slaap, dan gaan maak jy tyd met die Here. Maar jy moet tyd inruim vir die Here. Daar moet in jou 'n begeerte wees, 'n intense begeerte, om die Here te soek, dat jy hom kan leer ken, vir wie en wat hy waaragtig in jou lewe kan beteken en kan wees. Dan moet jy bereid wees om jou hart oop te maak, in eerlikheid voor die Here. Te sê, Here, ek bely, dat ek op 'n maklike, gemaklike manier U wil dien, soos dit my pas, en dat ek nie bereid is om tyd aan die aand te staan, ek bely dit. So, kom wees eerlik met die Here, sê, Here, betaal dalk nie my tiende nie, ek leef nie soos U wil hê nie, ek doen dinge wat U nie behaag nie. Kom wees eerlik, want wanneer jy die goed uit die weg uitruim, dan kom daar ook dit tussen jou en die Here. Leer wat ware aanbidding is. Jy weet, ons wat uit die tradisionele kerke uitkom, weet nie altyd wat ware aanbidding is. Ons het nie met dit groot geword nie. Jy sing in die kerk liedjies, en dan sing jy, dan sit jy, dan nou sing jy weer, en dan sit jy, en dan nou sing jy weer, en dan sit jy, en jy leer nooit wat ware aanbidding is nie. Maar ware aanbidding is om werklik te kom en woord terug te lees na die Here, om te luister na die Here, om stil te word voor die Here, om God tyd te gee, om met jou te gesels, om dinge in jou hart te lê. Dit is ware aanbidding. Maak ruimte om die stem van die Here te hoor. Ek wou eintlik vanoggend heeltemal 'n ander preek gebring het. Ek het ook vir u gesê, ek gaan 'n ander preek bring. En 'n interessante ding gebeur, Sondag aand op my tandeborsel, voor ek gaan slaap. Toe sê die Here vir my, ek kan nie daai preek bring, wat ek wil bring nie, omdat hierdie preek uitgesaai word. En almal wat dit luister, is nie op die vlak, wat ons gemeente se mense is, dat ek daai preek kan bring. Ek wil gepraat het oor, wat is die aanvalle in die kerkwêreld van vandag? En die Here het net vir my gesê, en ek dink toe by myself, hoe interessant, terwyl ek tandeborsel, hoor ek duidelik, die Heilige Gees sê vir my, jy kan nie. En die volgende dag toe gemaak ek 'n studie met al die inligting wat Karel my gegee het. Want hy moes nou sy meestersgraad gedoen. So ek swat nou hierdie goed op, wat hy nou geleer het. En ek gaan deur dit, en toe ek sien wat daar staan, toe verstaan ek, hoekom ek dit nie kan bring nie. En hoekom die Here my wys, dat ek vandag met hierdie moet gesels. So, maak ruimte om die stem van die Here te hoor. Die Here praat met ons in ons gebedstyd, maar die Here praat partykeer sommer net op 'n onmoontlike oomblik wat jy dink, "Haai Here, dat U nou dit vir my sê." Ons moet ook weet dat ons die stem van die Here kan hoor. Los jou eie vooropgestelde idees. Jy sien, ons is baie geneig, omdat ons vanuit ons agtergrond en vanuit ons metodes
het ons vooropgestelde idees wat ons dink, dit is hoe die Here met ons moet praat, dit is hoe die Here moet funksioneer, dit is hoe die Here moet werk. En die Here praat baie keer deur die woord. Die Here praat baie keer wanneer jy bid, die Here praat partykeer soos wat hy nou haar gebruik het, om vir ons net 'n woord te bring. Die Here gebruik mense van buite, die Here het unieke maniere waarop hy met ons praat. En ons moet in ons gees ook wees om te klik wanneer die Here met ons praat. Dan moet ons 'n begeerte hê na die Here. Dit help nie dat ons, ek preek al hierdie dinge, maar daar lê nie in jou 'n begeerte om te sê, Here, ek wil van vandag af in 'n nuwe stad met U stap. Lê in my 'n begeerte om 'n nuwe pad met U te stap. Lê in my 'n begeerte om van vandag af die man te word of die vrou te word wat U wil hê ek moet wees. Nie hierdie slap sak wat ek besig is om te wees in my geestelike lewe nie. Moet ons die Here vra om ons geestelike ore en oë oop te maak. Dis belangrik dat ons reg hoor en dis belangrik dat ons geestelike oë oopgaan. Ons vra, Here, stort die Heilige Gees oor ons uit. As ons kom en ons het 'n begeerte en ons vra, Here, stort die Heilige Gees oor ons uit. Ek lees 'n boekie van Dominee Elsa Meyer. Ek was jare in haar gemeente. En sy het 'n boekie geskryf en ek kuier by 'n vriendin en ek sien hulle het geestelike boeke. Ek sê, jong, ek is lus om 'n boekie te lees. Wat? Dis oulik en ek sien hier's 'n boek van Dominee Elsa Meyer en ek vat hierdie boekie. Hoe om God se stem te hoor. En ek lees in die boekie. Ek lees dat die Here hoorbaar in 'n stem met iemand praat. En ek dink, sjoe, dis wonderlik dat die Here hoorbaar praat. En skielik sê die Heilige Gees vir my, maar Martie, ek het al hoorbaar met jou gepraat. En ek onthou, van jare terug, het ek 'n droom gehad. En in hierdie droom, het 'n man stem hoorbaar met my gepraat. En hoorbaar vir my 'n persoon gewys. En hoorbaar het die man stem vir my daai persoon se naam gesê. En daai beeld, en daai stem, en daai naam, sal my ewigdurend bybly. En toe ek dit lees, toe besef ek, God kan in jou drome hoorbaar met jou praat. En omtrent 18 maande terug, toe droom ek weer. En ek hoor weer hierdie man stem, wat vir my 'n sekere ding sê. En hy vra my 'n vraag, en in my droom antwoord ek hom in die vraag. En die Here sê, so sal dit wees. Maar dit wat die Here toe met my bespreek het nog glad nie in vervulling gekom nie. Glad nie. Dit was 'n belofte. Dit glad nie in vervulling nog gekom nie. En elke dag as ek daarom dink of daarom word gepraat, dan lig daar nie 'n haar van my kop nie. Want God is 'n waarmaker van sy woord. En as hy dit vir my in 'n droom gegee het, en met my in die droom gepraat het, dan weet ek, al het dit nie nou in vervulling gekom nie, dit gaan in vervulling kom. En ek wil vandag vir jou uitdaag. Vra die Here, Here, praat met my hoorbaar, al is dit in 'n droom. Vertrou die Here, hy kan hoorbaar praat, hy kan in jou geesmens praat, maar begin funksioneer dat jy in 'n verhouding met God stap, dat jy weet soos jy weet, dat God is jou geesgenoot wat met jou daagliks leef. Ek sluit af. Alhoewel ons nie altyd kan teruggaan en nie begin nie. Ons kan nie altyd teruggaan en net begin nie. Maar ons kan van hier af verder stap en 'n nuwe begin in die Here maak. So ons kan nie teruggaan. Niemand van ons kan teruggaan en ons foute regmaak nie. Maar ons kan van vandag af 'n keuse maak om van hier af nuut te begin en 'n regte pad met die Here te stap. Ons karakter word nie bepaal wat ons doen wanneer dit goed gaan met ons. Ons
karakter word nie bepaal as dit goed gaan met jou nie. Ons karakter word bepaal wanneer dit sleg gaan en wanneer jy getoets word. Dan word jou karakter bepaal. Wanneer dit sleg gaan en wanneer jy getoets word, dan bepaal God jou karakter. Want dan kyk hy, wat maak jy as dit sleg gaan? En as jy getoets word, want dan kyk hy, hoe lyk jou karakter in daardie omstandigheid? Is nie die swaar kry wat belangrik is in jou lewe nie. Is nie die swaar kry nie. God laat swaar kry toe in almal van ons se lewe. Maar dit is wat jy daarmee doen wat belangrik is. En as ons vandag dit sal bestaan, ons karakter word bepaal met wat in ons lewe met ons gebeur en wat ons doen wanneer die situasie nie is soos ons dit wil hê nie. Wat doen ons daarmee? Dit is dit wat die grondslag wys van wat my stand in die Here is. En ek wil vandag vir jou uitdaag en ek wil vir jou vra, wat in moeilike omstandighede is jou reaksie rondom jou situasie? Is daar grond in jou of is dit dat God sien dat jy soos 'n bootjie dobber op die see en jy kom nie in 'n stand met die Here nie, want jou karakter word bepaal juis in tye van nood. Maar God dan, dat God is met jou al die dae van jou lewe tot die dag wat God jou kom haal. En hy sê in sy woord, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hy is die koning. Hy is die God van oorwinning. Hy is die God wat vir jou 'n nuwe tyd wil gee, 'n nuwe lewe wil gee, 'n nuwe oorwinning wil gee. Hy wil kom en hy wil vir jou vandag sê, my kind, bring alles na my toe. Kom lê dit ou voete neer. Ek gaan vir jou oorwinning bring. Maar hou op om vas te staan teen jou probleme. Kom na my toe, want in my is rus. Sien my raak, ek is die oorwinning. Los jou probleme by my voete, want in my stap jy in oorwinning. Amen. Ek wil hê jy moet hom aanhou, ek wil 'n gebed doen. Abba Vader, ek kom in die magtige naam van Jesus Christus. En Here, ek bid nou vir mense in ons gemeente en mense wat inluister, wat op hierdie oomblik nodig het om net hulle hele pakkie, hulle hele swaar kry, hulle ellende, hulle hartseer, hulle teleurstelling, net by u voete te kom neersit. En Here, dat hulle net in hierdie oomblik sal aanvaar wat u in die woord sê. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal vir julle rus gee. Here, ek maak nou daardie rus oor hulle los. Ek spreek dat hulle in u rus sal ingaan en dat u vrede, wat alle verstand te bowe gaan, ook deel van hulle lewe sal word. En my gebed is, Here, dat hulle die krag van die Heilige Gees sal ervaar en beleef en in 'n nuwe verhouding met u sal stap en sal leer dat die Heilige Gees is die trooster wat u gestuur het na ons toe hier op aarde om ons te kom vertroos. En daarom vra ek vandag, Here, leer hulle van die trooster, sodat die trooster hulle kan troos in hulle gemoed en hulle in u oorwinning kan stap. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Ek wil nog 'n gebed doen, maar dit moet nou nie opgesit nie. Die Pastoor Karel het vir my